die afgelope paar maande is dit waar jy Carlie Jordaan en kleinboet Jan Hendrik meestal sal aantref. In die natuur met 'n verkyker in die hand. Ja, dis 'n gewone... Sien jy die duif? Ja, daar is 'n gewone tortelduif, nê. Nee. Dis mos die derde spesie wat ons gesien het. Ja, my vierde een. Carlie het in Oktober 2015 voëlspesies se name begin neerskryf en noem dit haar Big Year, nes die gelykenamige fliek. Sy neem ook foto's om te help verseker sy kan fyn detail raaksien en ontleed. Carlie is nou net verby die halfpadmerk van haar Big Year en sy het reeds meer as 330 verskillende voëlspesies geïdentifiseer. Dit raak egter al hoe moeiliker en sy hoop om teen die einde van die 12 maande so 450 spesies te identifiseer. Ek is mal oor visvangers en ek hou baie van die gevlekte luister, maar dit is baie moeilik om een spesie te besluit wat nou die beste was, maar ek hou baie van visvangers. Ons gaan Junie, Julie gaan ons kamp. In Chobe, daar in Botswana. So ek hoop ons gaan daar baie veel sien. Ek hoop om die visse al te sien. Hy is baie skaars en hy is ook bedreig op die oomblik. En ja, ek dink hy is op die oomblik die beste ene wat ek graag wil sien. Haar vriende en familie is voels van ener se vere en sy het nou al almal aangespoor om ook deel te neem aan die sogenaamde Big Year. Carlie het reeds besluit om vol te hou met die stokperdjie, selfs nadat die 12 maande verstryk het. Danielle van Heerden, Enies, Pretoria.